Baie dankie Johan, die koor, geliefde feesgenote, 60 jaar gelede, dis 'n bietjie later in die jaar, so 27 tot 29 Maart, toe het hulle ook met koorgesange, psalms, en 'n verskeidenheid liedere die fees op Rustenburg begin, soos ons vanmiddag as ons hier saam is. Die bedoeling van die Rustenburg middag 60 jaar gelede was doodgewoon 'n middagprogram. Die kore se opdrag was om stigtelik by te dra tot die fees te Rustenburg vir 100 jaar. Nou is ons 60 jaar later en ons begin met Psalm 100, steeds die psalmklank van die woord van die Here wat by die kerkvolk en in die kerkvolk se hart leef. Wat 'n voorreg om vanmiddag vir u te kan sê, baie welkom. Die Dopperdagboek is eintlik maar 'n Facebookblad, so 5300 lede, maar ook hartsmense wat liefde deel vir ons Gereformeerde belydenis, die Gereformeerde Kerke van Suid-Afrika, ook ons geskiedenis. En ons het so 3 jaar terug besluit om die eerste keer 'n dag tot dag geskiedenis inligting bekend te stel, met die bedoeling om die gemeentes en die lidmate regtig die rykdom van God se geskiedenis te leer. Nou begin ons met Psalm 100 vanmiddag. En ek kan vir u sê hartlik welkom by 'n gewone feesmiddag met 'n dank-erediens onder leiding van die Gereformeerde Kerk Pretoria, waarin ons vir die Here wil dankie sê en ook erkenning wil gee dat ons weet dat sy woord rig die kerk en die wêreld en die gang van alle dinge, tye, plekke en mense. En eers vanmiddag hier omdat u wil wees, omdat u ook lief is vir waarvoor ons almal saam lief is. In die plek van die vaders sal die seuns wees. Dis die belofte van Psalm 45. In die plek van die vaders sal die seuns wees. So is daar begin onder die siringboom, so was daar getuig by die 100 jaar fees, so is daar op die 150 jaar fees getuig, en so sê ons ook vanmiddag weer 10 jaar later, in die plek van die vaders sal die seuns wees. Hartlik welkom by hierdie middag. Baie dankie dat u kom saam, dankie sê, dat u kom saam fees vier. Dankie dat u op 'n besondere wyse deel is van dit waarvoor ons almal lief is. Wanneer die vaders heen moet gaan, sê Psalm 45 die beruiming, vers 15, sal in hul plek die nakroos staan, die vestigel met vaste hand, as vorste in die ganse land. Hartlik welkom by ons saam wees, ook in hierdie middag. Ek gaan vra dat ons staan, en dan sing ons skrifberuiming 10. Hy is ook dan aangedui daar in die nuusbrief wat jy ontvang het. Ek dink baie van julle waarskynlik op psalms, boeke, skrifberuiming 10.1. Vader in die hemelhoog, tot wie ons ophef hart en oog. Ons bid in stil eerbiedenis, gee dat die naam wat heilig is, deur ons geken, geëer, gevrees. In alles mag geheilig wees. Ons sing die 4 verse, en dan gaan ons weer sit. Vader
Geliefde feesgenote, dit is my voorreg om so 'n paar minute met u oor 'n tema te gesels wat ons saamvat in die woorde 160 jaar van buitengewone bystand. Dis die titel van ons feesrede. En wat 'n voorreg om te kan gesels oor 160 jaar buitengewone bystand. Bystand van 'n enige God aan 'n deel van sy bruid op aarde, die Gereformeerde Kerke van Suid-Afrika. Nou die wat van u wat die geskiedenis ken sal weet dat die woorde buitengewone bystand nie my eie woorde is nie, maar geleen is by Dominee Posma. Hy onthou 10 Februarie 1859 en hy skryf dit in sy dagboek soos volg: Ek het vannag min geslaap en vroeg opgestaan. Ek het ernstig gebid en weer gewerk. Ek sien en voel dat ek baie op my hoede moet wees vir Dominee van der Hof. Van 8 uur tot 12 uur is ek besig om die werk wat ek vir die stigting van die kerk voorberei het, deur te lees. Ons ontvang ook berig van Dominee van der Hof dat die kerkgebou nie vir enige diens afgestaan sal word nie. Nou besluit ons maar om die waans voor 'n huis onder die bome saam te trek en saam 'n tafeltjie onder die tent. Die reën hou eers op, maar God gee net soveel tyd as wat nodig is. Ek open deur laat sing van Psalm 119 vers 7, gebed en die voorlees van Jesaja 62. Daarna lees ek alles voor en sluit af met ernstige vrae. Ek laat sing Psalm 68 vers 10 en 'n dankgebed. Daar kom reeds baie mense om hulle name te laat opskrywe. Ten slotte kry ek nog besoek van die president en die landdros en baie ander mense. Ons hou weer 'n ernstige gesprek. God gee my sy buitengewone bystand. Aan u naam alleen, o Here, kom die eer en die lof toe. En dit is wat hy skryf op 10 Februarie. God gee my sy buitengewone bystand. Op 11 Februarie skryf hy dit aan die gemeente bekend maak dat hy die herderstaf sal opneem. Dit was nie maklik nie. 21 tot 23 Februarie skryf hy hard gewerk aan kerklike sake. Een sinnetjie oor 3 dae se berig. Hierdie dagboekinskrywing roep 'n klein kerkvolkie wat klein en nietig is om voor die roeping te staan ook vanmiddag as ons kyk na 160 jaar buitengewone bystand. Die historikus Feesdiens skryf in 2004 dat die doppers in Suid-Afrika se bydrae of se invloed was ver buite verhouding tot hulle getalle. Dit gaan oor roeping en bewustheid van wat jy moet doen. Dominee Posma se geskiedenis gaan ek nie vanmiddag in hierdie paar minute met die deel nie, u ken dit. Wat belangrik was vir die herstig van die Gereformeerde Kerke was die leerdiens en tug van die vaders. En die kernwoorde was gehoorsame gelowiges in diens van God. Godsvreesende voorgeslagte met 'n huidige geslag wat sê dat ons ook wil vorentoe gaan. En daarom, as Dominee van der Hof die kerkgebou weerhou, dan sal hulle onder die seringbome by mekaar kom, soos later in 1918 in Matlabas onder die Tamboti-boom, en soos baie ander gemeentes onder baie ander bome as roeping dit van hulle vereis. Buitengewone bystand waarmee ons toekoms wil ingaan. Waarop fokus ek vanmiddag as ons in 'n paar minute kyk na 160 jaar se buitengewone bystand? Mens kan nie in 'n feesrede gedetailleerde geskiedbeskrywing doen nie. Jy kan nie gedetailleerde mensbeskrywing doen nie. Die versoeking is groot om een van die groot temas te vat en daar binne te beweeg. Die Gereformeerde Kerk en sending, die Gereformeerde Kerk en die pik, die Gereformeerde Kerk en onderwys, die Gereformeerde Kerk en politiek. Gereformeerdes in die groot trek, of gereformeerdes in die Anglo-Boereoorlog, gereformeerdes in die Dorsland trek,
Gereformeerdes en die Kaapse Kerk, Gereformeerdes en teologiese opleiding, Gereformeerdes en kernstandpunte, Gereformeerdes en belydenis, Gereformeerdes en 'n owerheid. Daar is so baie temas oor 160 jaar waarby ons sou wou stilstaan. In die voorbereiding van hierdie kort feesrede blaaie, hierdie geskiedenisboeke, en is so opvallend. Predikante, plekke, tydperke, stories, onthou, verhale, families, mooi, lelik, maklik, moeilik. Mens besef vir die storie van elke gemeente is daar mense, binne 'n tyd, binne 'n plek, elke klas, elke streek, elke provinsie bevat so iets van buitengewone bystand van God se genade. Tyd, plek en mense. Dit waar jy getuienis van God se buitengewone bystand sien. En daarom was ek vanmiddag vir 'n paar minute met die gesels oor die 160 jaar van die Gereformeerde Kerke in Suid-Afrika, dan staan ons by tyd, plek en mense binne God se buitengewone bystand. Die Kerk van Christus staan altyd tussen twee groot uitdagings. Aan die een kant ongeloof en aan die ander kant geestelike hoogmoed wat uitsluit. En tussen hierdie ongeloof en geestelike hoogmoed moet die Kerk van Christus die woord rig. Tussen hierdie twee lyne, die sonde van die mens, die gebrokenheid van die wêreld, die werk van Satan, die stikkendheid wat daar is. Tog die belydenis van buitengewone bystand. U is vanmiddag hier omdat u glo in buitengewone leiding van God. In dieselfde week wat ek hierdie lesing voorberei, is u bewus daarvan dat daar 'n berig in die groot media verskyn dat Gereformeerdes 16,2% van hulle lidmate verloor het. In 2018 was ons 85.155. Tog is ons vanmiddag hier en ons sê, ons glo in buitengewone bystand. In Suid-Afrika, die rol en die roeping van die Gereformeerdes bekend gewees, geword en gebly. Vir sommiges is dit 'n vreemde kerkgenootskap, vir ander is dit sommer net die klomp doppers. 'n Baie ou skeldnaam wat intussen 'n erenaam geword het, en wat ons na 160 jaar graag self gebruik. GKSA is ook die kerk van ons liefde. Dis ons geestelike moeder waarin ons groot word, vir wie ons opreg lief is, met ons foute en met haar foute, met ons gebrokenheid en in haar gebrokenheid. Vir ons as lidmate bly die kerk ons moeder. Ons weet almal buite, verstaan dit nie altyd nie. Ons weet dat daar vrae is oor hoe ons werk en hoekom ons so werk. Maar ons is nie skaam vir ons moeder nie, ons is lief vir haar. Hoe kan ek in hierdie paar minute die lyn van buitengewone bystand bevestig en beklemtoon? Daar is so baie geskryf oor die doppers van Prof Bouke se boek, die doppers van Suid-Afrika, die boek van Prof Jan Leon Cachet in 1909, 50 jaar van Gereformeerdes, die Eeuwfees gedenkalbum van Waterberg, 1959, die geskiedenis van die Gereformeerde Kerke, 1959 tot 2009, dankbaarheid, die boek van 150 jaar. Daar is so baie geskryf. Ons kerklike tydskrifte, die Kerkblad, die Vroueblad, die Slingerveld, wat gereeld vir ons meedeel waar ons vandaan kom, waar ons is en waar ons gaan. Wie van ons wat hier is, het nie groot geword met die rykdom van die kerkgeskiedenisboekie, die rooie van Prof Dednam. So bekend, die geskiedenis van die Gereformeerdes ook daarin. Tog is daar 'n manier hoe kortliks vir u hierdie lyn van buitengewone bystand kan aandui, en dit is deur saam met u op reis te gaan deur die almanak van die Gereformeerde Kerke in Suid-Afrika. En ek vra dat u saam met my op reis gaan sedert die eerste verskyning tot hierdie jaar se 2019 uitgawe, waarin ons in die almanak 'n lyn sien van God se buitengewone bystand. Uiteraard is al die uitgawes jaar vir jaar getuienis van God se genade. Maar ek gaan enkele punte uitlig, so elke 10 jaar
een van die almanakse voorwoorde, so 'n sinnetjie vir die aanhaal, en gaan saam met my reis, so minuut vir minuut, oor die 160 jaar van almanakbeskrywing van wie ons is. Ons begin by die 100 jaar uitgawe in 1959, dan staan daar, die berigte in die almanak is maar net 'n weerspieëling van wat sy kerk, in die kerk, in die synodes en in die land plaasgevind het. Iemand wat die geskiedenis van die gereformeerde kerke, of die gereformeerde gemeente, of die groep gemeentes beskryf, het nodig om die almanak te werk. En alhoewel die almanak eers 'n enkele klompie jare verskyn het, na die herstigting van die gereformeerde kerke, dra dit wie ons is, en God se bystand baie sterk. Kan ons baie mooi sien. Hoor mooi wat skryf Dominee A.A. Venter in 1959. As dit die mees geleesde publikasie in die GKSA is. Interessant, daardie feesjaar is die oplaag 22.000, hierdie jaar is die oplaag 8.000. In 2019 dan getuig ons steeds dat God met die kerk is. Maar in 1959 dan skryf Dominee A.A. Venter, ons kan nie nalat om die aantal nuwe kerke wat sedert ons vorige uitgawe gestig is geluk te wens nie. So die gereformeerde kerke tot 'n aantal gemeentes van meer as 200 aangegroei. Vroeg aanstaande jaar skryf hy sal die predikante 140 wees. En dan skryf hy op 100 jaar in die almanak, ewenaese tot hiertoe die Here die gereformeerde kerke gedra. Grond van die woord en die oortuiging van die woord, sê hy, kan ons voortgaan as kerk. Selfs die reën, dit het die dag gereën, 10 Februarie 1859, oor mooi wat skryf in die almanak, kom die vuur in die hart van die lidmate nie blus nie. Ons mag ook nie dat daar die vuur geblus word deur enige omstandigheid. So duidelik skryf hy dat getalle nie die deurslag mag gee nie. Nooit ter wille van getalle nie, maar dat op enige gegewe moment slegs een skaap vir die herder belangrik is. Hy sê trouwens, groot getalle het ons nie, en het ons nog nooit gehad nie. Maar ver bo ons getalle is die getuienis van God. Dis my bede ook in hierdie middag dat jy hoor, dat ver bo die getalle is die getuienis van God. Ek moet ook nog so interessantheid noem, dat in daardie jaar 1959 is die totale vermeerdering van lidmate van 1859 tot 1959, met ander woorde in die 100 jaar van bestaan, 85.000. Hulle doen 'n projeksie in daardie almanak, baie statisties, en volgens daardie statistiese vermeerdering sou die gereformeerdes in 2008 'n vermeerdering van 250.000 gehad het. Dit het nie gebeur nie, maar dit was die projeksie. Dominee K.S. van Wyk de Vries bevestig die bystand van God in die kerk, as hy dan ook in daardie uitgawe skryf, ons moet die koning van die kerk innig dankbaar wees, want vir 100 jaar het ons van hom ontvang. Hoe mooi, vir 100 jaar het ons van hom ontvang. We gaan 'n bietjie terug in tyd. Die eerste van hierdie almanakke van die gereformeerde kerke verskyn in 1871. Die herstig van die kerke was nog vars in die geheue van die lidmate, en reeds by die synode van 1869 het hulle gesê, ons soek hierdie geformaliseerde, deeglike uitgawe van hoe dit gaan in die kerkverband. En die bedoeling het geslaag. As een interessante ding wat mense kry in hierdie almanakke van die begin af, wat laat jare eers verdwyn het, wat baie jammer is. En dit is die geweldig belangrike appel op Christelike onderwys. Interessant van die eerste almanakke gee aandag aan die saak, en daarom gaan die woorde herhaal ek dit soos ons hierdie almanakke nou gaan. In 1873, die eerste gebruik was by die eerste paar almanakke, kry ons 'n klomp mengelwerk, wat hulle genoem het, hoe gaan dit in die kerk, 'n paar artikels oor verskillende sake. En dan word baie sterk gefokus in 1873 op die roeping van die kerk en die roeping van onderwys. Wat ek sê oor die onderwys en die almanak en die geskiedenis van die gereformeerde kerke, is interessant dat daar
jaarliks herinnering in die lidmate gemaak is om erns te maak met die opvoeding van die kinders. In 1904, die jaar na die oorlog, natuurlik in die 1903 almanak se inligting wat 1904 verskyn, dan is daar niks oor die onderwys nie, maar in 1905 is daar weer van bladsy 65 tot 80 net artikels oor die onderwys. So kry ons dit dwars deur, maar dan in 1875 die mooi woorde. As God ons vriend is, dan maak dit nie saak wie jou vyand is nie. En op daardie tema word 1875 se mooi God se buitengewone bystand aangedui. 1888, hoe treurig gaan dit met ons almal oor die droogte. En die kerkalmanak deur die kerkverband treur oor die droogte wat lidmate oral beleef. Hulle skryf by die teologiese skool, daar's 9 studente, artikel oor liefdeloosheid verskyn in daardie almanak. Hy sê, is 'n groot gebrek by ons, tussen families, maar ook in die algemene gemeentes, dat mense liefdeloos en maklik liefdeloos is. Hy sê die artikel af, helaas een groot sonde. Die almanak van 1898, so mens verwag moet gaan oor die politieke omstandighede. Die omstandighede wat die kerk voldruk. Ons verwag oorlogsgerigte, menslike, moeilike politiek. Maar dit is nie so eenvoudig. Die 1898 almanak sentreer rondom die rinderpes. Die impak van die rinderpes en die koorsiekte. Mense kan amper voel die kerkverband meeleef met so 'n geweldige saak van rinderpes onder ons. Sê, en hy beskryf die impak daarvan op mens en dier. Dit is aangrypend en hy skryf oor buitengewone bystand. Ook in daardie 1898 word kerknuus gedeel dat dominee Jan de Ridder oorlede is. Die teologiese skool het gestyg tot by 25 studente en 2 gemeentes in die Vrystaat gestig. As dienswerk in Kantate wat uitgebrei is. Ons staan dankbaar voor God vir kerk, volk en land. Dominee M. Posma skryf in daardie uitgawe 'n baie sterk artikel oor kerkbesoek. Hy sê, wanneer mens Jesus liefhet, dan is daar nie verskonings om by die kerk van die Here te kom. 'n Aangrypende artikel waar hy voorbeelde uit die bazuin haal oor hoe vreeslik mense verskonings kan uitdink oor hoekom hulle nie in die kerk kom. 1904 is 'n hartseer almanak. Hy begin met ons laaste almanak verskyn 1898, nou skryf ons weer in 1904. 5 jaar het verbygegaan sonder dat die almanak kon verskyn. Dis natuurlik die oorlogsjare en natuurlik dan in daardie uitgawe die verskriklike beskrywing van die kruisgevangenes op alle terreine. Bermuda, die Sint Helena, Portugal, Indië, die almanak wat die leed van die kerk voldra. 1911 skryf vir die Unie van Suid-Afrika in 1910. Maar in 1911 verskyn die almanak vir die eerste keer besonder laat. Baie laat, soveel sodat daar 'n ekstra skrywe is oor hoekom is 1911 se almanak so laat. Want ons het gedink om 'n paar ekstra artikels in te werk oor die Christelike onderwys. Nie kultiese onderwys nie. Nie kultiese onderwys wat uitsluit nie. Nie onderwys wat net aan die staat behoort nie. Maar onderwys van ouers wat gretig en ywerig hulle kinders rondom die woord groot maak. Voor die eerste maal in al die jare is ons almanak laat. En dan kom die onderwysartikels 'n moed vir elke verbondsouer om te gaan lees. Natuurlik oor die staatsomwenteling van 1910 word baie geskryf in daardie artikel. 1919 dan word natuurlik geskryf oor die einde van die Eerste Wêreldoorlog. Die afgelope jaar was vir ons 'n jaar van worsteling. Die verwoestende wêreldoorlog het op eind gekom deur drangvrede. Maar die gevolge van die oorlog word in die kerk nog sterk
sterk gevoel. Die duurste en die skaarsste en die lewensmiddele wat skaars is word vereiste vir oorlewing. En dan weer die sinnetjie, en daarby kom nog sware droogte, so erg dat daar misoeste is. Dit laat ons die gevaar sien van 'n algemene hongersnood. In die huise van ons armes is gebrek. Dit grens aan hongersnood. Die vraag van daardie jaar se almanak is, wie sal ons die goeie laat sien? 1949. Tyd, plek, mense. Die Tweede Wêreldoorlog is verby. In Suid-Afrika weer politieke omwentelinge. In die uitgawe van die almanak, die klem op veranderinge wat voortdurend daar is. En natuurlik 1948-49, wat lewe in die kerkverband, wat lees die lidmate? Die grootste groot trek, volksverhoudinge, kultuur, geskiedenis, toekoms, die uitbouing van 'n Christelike lewens- en wêreldbeskouing. Interessant in die almanak van 1949, die artikel oor die rol van die radio in die huis van die Gereformeerde. Is dit nie 'n aktuele tema as 'n mens dink in daardie tyd as die almanak in die huis aankom? Ek lees vir u. In die huis waar het nie gevind word nie, moet die rede daarna gesoek word in onkunde aangaande die waarde of uit onvermoë daartoe vermoë is om een aan te skaf. Sê die radio is een van die mooi prestasies van die moderne wetenskap. Vir die gereformeerde luisteraar is dit 'n dubbele genieting as hy een van die dominees van sy eie kerk hoor. Dis nie vandag maar nog net so nie. Hy sê vir baie Christene, die plek van bywoning van die gewone erediens egter is die plek ingeneem deur die radio en dan speel gemaksige rol en dit moet vermaan word. Daardie uitgawe 1948-49 ook 'n sterk aksent op roeping en 'n spannende werk van predikant wees. Jy moet amper dink aan die film van Dominee Tini wat tans verskyn en wys hoe moeilik in die lewe van 'n predikant wees. In 1949 skryf Dominee Gert Kreer daaroor en hy sê, weinig mense bedink die lewe van 'n predikant. Weinig ander mense behalwe die predikant moet gaan van die geopende graf na die bruilofsmaal op een slag. Gaan dit by jy ongemerk verby dat die predikant as hy dan daarna tuiskom nog na die studeerkamer moet gaan. Die predikant moet by u kom en dan vra hy in die kerkvolk, maar kom u by die predikant? En hoe mooi skryf jy dit dan komies, maar opreg. Dit word nie van die verwag om die drempel van die predikant deur te trap nie, maar ek dink elke lidmaat kan ten minste 1 of 2 keer 'n jaar vir sy predikant of predikantsvrou gaan kuier. En as jy gaan, vat sommer met jy saam 'n mandjie tuksvye of appels of perskes uit die eie tuin, dit wat jy saambring, is 'n teken van toegeneemdheid, van vriendskap, van liefde, en moet tog nou nie verwag dat die predikant die in eie munt kan terugbetaal nie. Dis tog onmoontlik. 1961, die republiekwording van Suid-Afrika. Hoe begin die almanak? Dis 'n betekenisvolle jaar hierdie. Belangrike gebeurtenisse in die volkslewe. Natuurlik dan 'n sterk artikel van Prof Bouke oor die gereformeerde Christen en 'n republiek. 1969, die teologiese skool is 100 jaar oud. Die uitgawe word gewy aan die rol van die teologiese skool oor 100 jaar en baie sterk Deuteronomium 8. Jy moet dink aan die hele pad waar langs die Here jou God jou gelei het. Om daaraan te dink, begin hulle 'n dankfonds vir, hoor die mooi opdrag van hierdie dankfonds, toekomsbeplanning. Die Gereformeerde Kerk, jy moet dit mooi hoor hoe dit daar staan, voel dat hy, al wat is hy wat getalsterkte aan betref, klein. Hy met die oog op die volgende eeu 'n baie bepaalde roeping het op die geestelike welsyn van die volk. Dan weer oor Christelike onderwys, die teologiese skool, die universiteit. In 1979 skryf Dominee F.P. Bruin, die kerk van God hou stand altyd. Ten spyte van
politiek wat verander. 1999, Dr. van der Walt, as hy die voorwoord hanteer, God se lewende woord vir die Christen se daaglikse keuses en koers is noodsaaklik. 2009, die feesjaar. Dominee Willem Vogel wat sê, al 150 jaar klein voor God. En dan skryf hy 'n hele gedig in die voorwoord van die almanak, oor hoe klein is die GKSA voor die grootheid van God. In 2019 begin Dominee Ronald Byn ons almanak se voorwoord. Jy ken hom in al jou wie. Dis die tema van ons jaar se dagstukkies. Ken hom in al jou wie. Geliefde feesgenote, 160 jaar is 'n lang tyd in die lewe van plekke, mense, tye. Van daardie seringbome, daardie 10de Februarie, tot by vandag se saamwees by die Gereformeerde Kerk, Pretoria, kan ons maar alleen sug buitengewone bystand. Dit wat Dirk Posma daardie dag in sy dagboek geskryf het, is oor 160 jaar so kragtig, so sterk, so waar. Ek sluit ook vir u af dan met een van die aanhalings uit sy preek in 1899, Psalm 103, sy preek wat hy het oor die gewone werk van God in die lewe van 'n mens. Hy sê God is daar en hy vergeld ons met ons sonde, ons ongeregtighede op grond van Christus. En dan sê hy maar verbly jou in die Here in alle tye. En dan het Dominee Dirk Posma daardie dag die mooi gedagte van die plek en die tyd en die mens word gebind deur 'n paradysbelofte. Die eerste Adam en die tweede Adam. Dan sê hy, geliefde, waaroor sal jy angstig treur? Jou lewe is nie vreugdeloos en hopeloos. Liefdes, 160 jaar, hoe klein die mens, hoe klein die plek, hoe klein die tyd. Hoe groot God, wat getuig van buitengewone bystand. Mag daardie genade vir ons ook die toekomsbelofte wees. Vir 160 jaar was dit daar, en dit sal so wees, tot hy weer kom op die wolke. Ek dank u. Kom ons sing Psalm 118, ons sing vers 1, 2 en 12, en daarna gaan Dominee Anton Dednam vir ons voor in die diens. Dit sal 'n verkorte liturgie wees, onder die toesig dan van die Gereformeerde Kerk, Pretoria. Psalm 118, vers 1, 2 en 12. Oh
Daarom is dit ook ons belydenis en openlike verklaring waar ons so as gelowiges verenig. Dat ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat getrou word tot alle ewigheid. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus en die kragtige werk sy Heilige Gees. Amen. Kom ons sing ook as lof saam, Psalm 48, sing daarvan 1, 2, 4. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dank U vir hierdie geleentheid wat U op so beskik. Die voorreg wat ons het, so wat U in mekaar te mag wees. Ons dank U wat ons mag bely, geleentheid deur U ingestel. Ons dank U dat ons ook hier kan wees, omdat U is wat ons hierheen geroep het. Nie alleen as 'n vergadering nie, maar ook so as 'n individu. Dat ons bely dat dit geloof is wat ons hierheen bring. Dat dit U is, geloof in ons skep. En wanneer ons dan so gehoorsaamheid met U, sulke geleenthede wil ons soek, wil stil word in die teenwoordigheid, die lof wil besin, dank ons U, wat ons onsself mag noem, gemeenskap van die Heiliges. Here, waar ons het so as verskillende gemeentes,
steeds as gelowiges so verenig mag word, dat ons eenheid in U te vind is. Daarom is dit 'n absolute vreugde om dit so ook in gebed teenoor U te mag bely. Dat ons hier is, dat ons U daarvoor dank verskuldig is. En ook 'n geleentheid waar ons wil terugkyk, geskiedenis heen, waar ons genade wil bely. Maar dat ons nie net kan stilstaan, geskiedenis in ons kerkverband, maar dat ons steeds moet bly terugkyk tot die begin van tyd. En so deur die eeue heen, so weer klank U genade. So is U stem hoorbaar. Maar daarom is dit ook vir ons 'n blydskap en 'n vreugde om dit ook in ons eie lewens te mag sien. Mag sien in 'n kerkverband waarvoor ons lief is. Want dit is nie ons kerk nie. Ons kan alleen liefde betuig, dat liefde 'n gawe uit die hand is. Ons kan nie lief hê, die aksie op die liefde wat nie op eerste plek aan ons kom bewys. Want ware liefde is dit, nie dit wat ons vir U het nie, en dit wat U aan ons wil bewys. Die groot genade, die verlossing in Jesus Christus. Daarom is dit ook die vertrekpunt in die kerk. So is dit ook fondasie vir ons ooreenkoms vandag. Dat ons nou ook wil stil word voor U woord. Dat ons ook mag beroep op begrip van U wil. Verstaan van hoe U self in ons openbaar. Dat dit kom nie uit onsself nie. Dit is afkomstig van U. En so, wanneer ons dan ook nou vanuit die woord verder wil voortgaan, bid ons U genade. Gee ons elkeen geopende ore en harte. Mag U woord waarlik ons elkeen deurdring. U woord by ons ingaan. Ons gedagtes bovenal ons hart. Vernuwe ons denke. Mag ons begrip hê wat U wil sê. En ons wil dit alles so afhanklikheid van U, in afwagting dit wat U gee. En daarom bid ons dit, in die naam van ons Verlosser en Here, Jesus Christus. Amen. Die skriflesing vir vanaand se vanmiddag se broeders kom uit Jesaja. Ons kyk daar van saam hoofstuk 42 van vers 18 met hoofstuk 43 vers 8. Jesaja 42 vers 8. Hoor, julle dowes, en kyk, julle blindes, om te kan sien. Jy is blind buiten my knegg en doof soos my boodskapper wat ek stuur. Wees blind soos die vertroude vriend en blind soos die knegg van die Here.
Jy het wel baie dinge gesien, maar daar geen ag op gegee nie. Die ore oopgehaal, maar jy hoor nie. Dit het die Here behaag, ter wille van sy geregtigheid, om die onderwysing groot en heerlik te maak. Tog is dit 'n beroofde en geplunderde volk. Hulle is almal gewonde in kerkers, borge en gevangenisse. Hulle het 'n buit geword sonder dat iemand red. 'n Plundering sonder dat iemand sê, gee terug. Wie onder julle luister na hierdie dinge? Wie merk op? Hoor dit ook vir die toekoms. Wie het Jakob oorgegee as 'n plundering in Israel aan die berowers? Is dit nie die Here met wie ons gesondig het nie? En hulle wou in sy weë nie wandel nie en het na sy wet nie geluister nie. Daarom het hy oor hulle uitgestort, die gloed van sy toren en die geweld van die oorlog. Dit het hulle rondom aan die brand gesteek, maar hulle het dit nie bemerk. Dit het hulle gebrand, maar hulle het dit nie ter harte geneem nie. Maar nou, so sê die Here, jou skepper, o Jakob, en jou vormeerder, o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by die naam geroep, jy is myne. As jy deur die water gaan, is ek by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur die vuur gaan, sal hy jou nie stoei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. Want ek is die Here, jou God, die Heilige van Israel, jou heiland. Ek het Egipte gegee as losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek. Want jy koslik is in my oë, hoog geag is, en ek jou liefhet. Daarom gee ek mense in jou plek en volke vir jou lewe. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Ek sal jou geslag van die ooste af aanbring en jou versamel van die weste af. Ek sal sê aan die noorde, gee, en aan die suide, hou nie terug nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die einde van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem is, en wat ek geskaap het tot my eer, wat ek geformeer, wat ek ook gemaak het. Bring uit die volk, wat blind is, en tog oor het, en die doof is, wat oor het. Ons lees tot sover, as deel van ons woordverkondiging, sing ons ook saam, Psalm 107, ons sing daarvan saam, vers 1, 8 en 10, jou van ons voor, vers 1, loof God, omdat hy goed is en goed is, sonder eend. Meld dit al die behoeftes, verlos is uit die wen, dat God uit elke land in vryheid weer herstel het, vry van die slaweband, waar meer hom gekny het. Psalm 107, vers 1, 8 en 10. Now the
stil by vers 23 en 24 en ek hou dit weer vir ons voor. Wie onder julle luister na hierdie dinge? Wie merk op? Hoor dit ook vir toekoms. Wie het Jakob oorgegee as die plundering en Israel aan die berowers? Dit nie die Here wie ons gesondig het. En hulle wou in sy weë nie wandel nie en het na sy wet nie geluister nie. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die boek Jesaja hou baie simboliek. Die boek openbaar ons op 'n besonderse wyse ook iets van 'n simboliese vergelyking, nie net van gevangenskap, letterlik, maar juist ook die gevangenskap van elke mens. Gevangenskap, 'n sondige natuur. Die uitvloeisel van die erfsonde. Die boek stel dit aan ons duidelik, keer op keer, en hoe dit simbolies deurgetrek word door die spesifieke konteks en omstandighede van die volk. Die volk wat slawerny geken het, maar ook ballingskap. Daar waar hulle sit en die vryheid ervaar, waar hulle nie kan maak soos hulle goed dink vanuit die konteks van hulle omstandighede nie, maar waar hulle heersers het wat hulle voorsien. Nou, in 'n sekere sin is dit ook wat ons bely van 'n sondige natuur. Waar daar 'n drang in ons is, die geneigtheid het om ons te wil voorsien. Daar hierdie begeerte in ons hart, wat ons daartoe bring om dinge te doen, wat nie regverdig is, wat nie geregtig is, wat nie in gehoorsaamheid teenoor God is nie. En so ook in ons teks word hierdie gedagte van vryheid wat ontneem is, weer eens aan Israel bekend. Die volk van die Here, wat deur die boek van Jesaja, wat aan ons verhaal word, oor 'n ballingskap weggevoer is, daar sit, maar ook die beloofde verlossing wat kom, die uitkoms wat op die ou end aan hulle geskenk. Maar binne die konteks van hulle omstandighede, is dit nie net die ballingskap wat die houvas van hulle het nie, maar juist dit wat ons bely van die sondige natuur. Want dit is juist die sondige natuur wat die uitvloeisel is van 'n omstandighede. Die volk wat weggevoer is, omdat hulle ongehoorsaam is, wat hulle nie agtergee die wet van die Here. En so kan ons hierdie vergelyking ook deurtrek deur die eeue heen. Nie net in die toepassing van Israel nie, maar van die mensdom. Hoe die mensdom se optrede, se gedrag, die geneigtheid tot sonde, baie keer vergeet. Hoe die sondige natuur van die mens hom lei op paaie, plekke waar hy nie wil wees nie. Sondige natuur van die mens, 'n houvas oor hom het, 'n houvas tot blind en doof. Dit is daarom waar die Here dit ook so deur Jesaja aan die volk. Hy sê dit uitdruklik vir hulle, julle is blind en doof. Maar meer nog, soos op die Here sê, die voorgangers onder hulle is die wat die blindste en die doofste is. Dis op die gedagte waarmee ons teks begin, wees blind buite my knegg en doof soos my boodskapper wat ek stuur. Wees blind soos die vertroude vriend en blind soos die knegg van die Here. Jy het wel baie dinge gesien, maar daar geen ag op gegee nie. Die ore oop gehad, maar jy hoor nie.
in die konteks van die lewe van Israel sien, hoor en ervaar hulle baie dinge. Sien hulle die genade van God. Ervaar hulle die genade van God. Die Here sê dit ook in ons teks ook, dat hy sy onderwysing op 'n heerlikheid aan hulle wil openbaar, dat hy dit op sy geregtigheid groot onder hulle aandag wil bring. Genade van God was wel bekend onder die volk. Hulle ervaar dit in baie opsigte. Genade van God, wat in wonderdade en magtige teenwoordigheid van God aan hulle openbaar word, toe hulle dit sien, ervaar, deur die eeue heen. Maar tog is hier die herhalende geskiedenis van die sondige aard van die mens net so verbind die genade van God aan ons openbaar. Keer op keer word Israel terug na daardie sondige geneiging. Dit is wanneer ons dan so ook maar meer ondanks die geskiedenis kyk. Wanneer ons aan ons eie omstandighede, die geskiedenis van ons kerk kyk, die geskiedenis van ons land, die omstandighede waar ons vandag ook staan, is hierdie verhaal van Israel se sonde nie vir ons vreemd. Dit is nie 'n vreemde gedagte om daaraan te dink dat die mens keer op keer herhaaldelik dieselfde sondes pleeg nie. Dat ongehoorsaamheid en minagting van die wet van God vreemde gedagte onder die mens ook is. Maar in 'n sekere sin het ons vandag 'n groter verpligting en 'n groter verantwoordelikheid as die volk Israel. Die Here openbaar in hulle die verlossing wat sou kom. Natuurlik in die boek Jesaja is dit ook baie duidelik om die heenwysing na Christus te sien. Maar tog in die eerste plek is die beloofde verlossing vir hulle daar in hulle onmiddellike omstandighede. Dit is wanneer ons daarna luister. Wanneer ons die belofte van God hier hoor, die genade wat aangekondig word en die verlossing wat vir ons gegee word, dan is dit in die eerste plek die verlossing wat aan ons geskenk is deur ons verlosser en Here Jesus Christus. Ja, die volk, die magtige onderwysing van God op 'n ander manier as ons ervaar. Verzorgende hand, manna uit die hemel, 'n rooi see wat voor hulle uitgaan, vyande wat verslaan word. Dit is daar die onderwysing, bring die Here ook tot elkeen van ons deur die verlossing hier, deur die werking van sy Gees vandag. Ons hoop nie op 'n verlossing wat nog moet kom. Verlossing wat reeds aan ons openbaar is. Dan as die Here vra, wie onder julle luister na hierdie dinge? Wie hoor wat God ons sê? Dan is dit nie meer in die skadu van die Ou Testament nie. Nie meer in die skadu van die verlossing wat op pad is. Luister van in die konteks. Verlossing wat reeds aangebied is. Wat gebring is, wat bevestig is. Want as ons dan van die verlossing in Jesus Christus hoor, steeds vanmiddag afsluit, en dat die Here sê, dat hy sy volk vergader van die ooste, die weste, die noorde en die suide, dat hy hulle weer by mekaar bring uit die volk wat blind is en tog hoor het, doof is wat ore het. En is dit sy volk wat nie vergader in die konteks van Israel nie,
maar sy volk, die verlossing in Jesus Christus. Geliefdes, hierdie belofte van bevryding, belofte vir die kerk. Belofte aan elke gelowige wat hulle ook tot die kerk toevoeg. Wanneer ons staan, genade van die Here so hoor verkondig word. Wanneer die genade van die Here deur die eeue gevestig, hervestig, verkondig en weer verkondig word, dan word daar aan elkeen van ons ook gevra, wie onder julle luister na hierdie dinge? Wie merk op? Maar nie net op grond van dit wat gebeur het in die verlede nie, maar ook vir die toekoms. Die Here stel dit aan die volk, dat alleen hulle sonde is, die verhouding met God geskenk, wat gelei het, om hulle weg van hulle vaderskap. As ons as kerk vandag moet vra, moet hoor oor krimpende getalle, bekommernis vir 'n toekoms, onsekerheid, waarin ons op pad is, dan moet ons onsself ook hierdie vrae afvra. Is ons nie maar nog net so blind en doof soos die volk Israel? Is ons nie maar ook horend doof en sienend blind? Ons gelei die poorte van die hel die kerk nooit sal oorweldig. Maar wanneer hierdie is 'n belofte van God teenoor sy kerk in die algemeen. Ons as Gereformeerdes roep ons juis op die suiwere verkondiging van die woord van God. Dat ons voorgaan van die vertrekpunt van die skrif. So is die aanklag ook tot die volk. Juis die boodskapper is God gestuur, die vertroude vriend, die knegt van die Here, wat al die meeste blind en doof was. Hier sê ons nie dat dit alleen 'n heenwysing of 'n teregwysing, 'n vingerwysing vir ons is, maar nooit mag ons daarop beroep dat wat ons doen so reg en geregtig en vertroulik en goed is, dat ons nie soekend moet daarna wees, ons ore en geloof te open nie. Ons oë en afhanklikheid vir God, gerig op hom, gereed om te kyk om te sien. En as ons sien, as hoor, watter mate draai ons terug na die Here, of hou ons gerig tot God. Dit is die belofte, is steeds altyd die Here se. Waarom kan ons vertrou, en waarom kan ons met sekerheid die toekoms ingaan? Waarom is getalle nie al wat saak maak nie? Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou Heiland. Daar is vrae wat ons vir onsself moet vra. Daar is rekenskap wat altyd gegee moet. Liefdes, ons hoop en ons sekerheid is nie in onsself, maar juis in God. Die Heilige van Israel, wat deur die eeue heen sy genade oor en oor bewys,
ook in ons plaaslike geskiedenis. Sy kerk groei en sekerheid ervaring, maar ook uitdagings mag beleef. Ons rede vir hoop is nie dit wat ons rondom ons sien en ervaar, maar juis wat ons vanuit ons gees mag sien, dit wat ons vanuit geloof mag hoor. Solank ons na die stem van God luister, mag ons sekerheid hê oor dit wat kom. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, stille afhanklikheid word ons voor U stil. En nederige belydenis van ons swakheid. Here, dat wie ons is, neigings alle kwaad. Dat wat ons ook in die kerk doen, maar met gebrokenheid aangepak. En daarom dank ons nie. Dat ons nie op onsself hoef te hoop. Dat ons nie op onsself hoef staat te maak of vertrou nie. Maar dat ons sekerheid in U mag soek. Dankie dat U die beloftes met die nieuwe Heer onder die mensdom vestig. Die belofte op genade, die seën op gehoorsaam vir ons as gelowiges, en bovenal ons as kerk daar gestel word. Daarom vir ons ook ons kerk 'n groot blydskap 160 jaar mag vier. Stel dit ook in perspektief van die almag, die grootheid, die alwetendheid. Nimmer eindende genade en hoop. Here, mag dit maar nog net die begin wees. Mag ons as kerk verwant op in ons kinders skoene staan. En die hoop op 'n toekoms vir geslagte. Mag ons deurgangs ons alleen beroep. Oor gevestig te hou op U. Ons ore ontvanklik vir U woord. Ons altyd deur gehoorsaamheid aan U optree en reageer. Mag ons gehoorsaamheid kenteken wees op wie ons as kerk is. Ons in alles altyd soekend mag wees. Dit wat U behaag. Ons dank U dat ons het ook so van U mag vra. Dat ons mag hoop vind in ons verhouding met U. Nog sekerheid hê in U genade wat nog kom. Omdat ons het so mag bely, so vir U mag vra. Dank ons dit. In die naam van ons verlosser en Here, Jesus Christus.